Alle oë was vroeg vanochtend op die Oscar-toekennings in die Dolby Theater in Hollywood gerig, waar vanjaar se topacteurs en actrices vir hul werk op die silverdoek geprys is. Een van die oomblikke wat uitgestaan het, is toe 'n emosionele Lupita Nyong'o haar beeldjie vir beste actrice in 'n ondersteunende rol in 12 Years a Slave ontvang het. 12 Years a Slave het ook die aand se topprys gewen en flieks soos American Hustle, Dallas Buyers Club en Wolf of Wall Street in die kategorie beste fliek uitgestof. Die gesogte beeldjie vir beste akteur en beste actrice is onderskeidelik aan Matthew McConaughey en Cate Blanchett toegeken. En Jared Leto is as die beste akteur in 'n ondersteunende rol vir sy vertolking in Dallas Buyers Club aangewys. Die fliek Gravity het 7 Oscar-toekennings ingepalm, waaronder beste regisseur en beste redigering. Nog 'n hoogtepunt was die aanbieder Ellen DeGeneres se selfie, wat Twitter tydelik tot stilstand gebring het. Die foto, wat saam met groot name in die bedryf, soos Meryl Streep, Kevin Spacey en Bradley Cooper geneem is, is teen middernag meer as 2 miljoen keer hertweet.